En ek het gedink vir hierdie drie sonde wil ek met julle praat oor drie ongewone stories. Drie ongewone stories wat kom uit Rigters uit. En weet as ek nou as julle nou dink aan Rigters dan kom maar 'n paar name op en julle dit was altesaam 12 Rigters in Rigters en Rigters hang af hoe jy tel speel af oor 'n tydperk van tussen 2 en 400 jaar. Nou Rigters begin na Joshua toe Joshua gesterf het en Samuel wat vir Saul gesalf het as koning Samuel was ook 'n tipe rigter, maar hy was meer 'n profeet, hy was die oorgang na die koningstoel. So net julle weet waar ons nou is, daar was 12 rigters, daar's hulle almal se foto's daar, baie netjiese foto's van hulle soos julle kan sien daar, 'n groepsfoto, weet nie hoe hulle almal bymekaar gekry om daai foto geneem te kry nie. Maar ek wil vanoggend drie ongewone, ek gaan nie al die ongewone stories vanoggend vertel nie, ek gaan elke week die progressie van een man vir julle vertel, hoe sy lewe ontwikkel het. So ons gaan net fokus op een rigter en ons gaan elke week kyk na die volgende fase van sy lewe. Ons gaan vanoggend begin met die eerste fase van sy lewe. Hy was die 8ste van die 12 rigters. Nou ek wil jou mooi vra om rigters in jou stilte tyd te gaan deurlees. Dis net 21 hoofstukke en as jy in een sitting het deurlees en jy lees rustig, dan sal dit jou 'n uur vat om en by, uur en 'n half, maar dit vat nie so lank nie, so werk die rigters dat jy in hierdie 3 weke kan volg ook, dan weet jy waar pas hierdie persoon in. So, die 12 rigters in die Ou Testament, ek dink, as jy daar, ek gaan nie almal se name lees nie, maar ek dink, julle ken dalk vir Otniel, julle ken vir Otniel, nee, want dis die eerste rigter, julle ken dalk vir Deborah, want sy was die eerste vroue rigter, nee, en dan, wel, die enigste vroue rigter, dan, ek dink julle ken vir Gideon, ken julle vir Gideon, en dan, julle ken almal seker vir Samson, nee. Ken julle vir Samson, die sterk man, ons almal ken vir Samson. Nou die res van die name is dalk 'n bietjie onbekend, maar dit is interessant hoe vandag daar nog vandag mense is wat hulle kinders noem na die rigters. Soos byvoorbeeld, onthou julle vir Tolla van 'n Merwe? Ja, daar was 'n rigter met die naam Tolla. En dan Elon Musk, julle ken vir Elon Musk, hy is ook vernoem na 'n rigter, wat ons het. Hy is ook daar tussenin, maar ek weet nie of Elon Musk nou 'n rigter is van enigiets nie, maar julle het dit, ek hoop nou nie, hy kyk hierna nie. Maar vir die reeks, wat ons nou vir 3 weke op stil gaan staan op 3 ongewone stories, gaan ons kyk na Jefta, ons gaan kyk na sy lewensverhaal, ons gaan kyk na sy story, en sy 3 ongewone stories, en dis 3 ongewone stories, as jy dit lees, en as jy dit gaan lees in jou stilte tyd, in een stuk deur, gaan jy dink, ja, maar dis daarom 'n tragiese verhaal, en alles wat skeef kan loop, in hierdie arme ou se lewe het skeef geloop, en maar ons lesse te leer uit, en dis waarna ons gaan kyk. So, die ongewone story van Jefta, vanoggend kyk ons na die eerste story, en dit is, Jefta was 'n buiteperd. Jefta was 'n buiteperd, en vanoggend wil ek dit half en half uithaal om jou uit te daag om 'n buiteperd te wees vir die Here. Nou, 'n buiteperd, as ek dit in Engels kan sê, is 'n outsider. Nou, 'n buiteperd is byvoorbeeld wanneer 2 spanne teen mekaar speel en die stommers wen, dan sê die buiteperd het gewen, die een wat jy nie verwag het gaan wen nie. Dis net 'n grappie, hoor. Dis net 'n illustrasie. Toe die wille daar. So, maar buiteperd is die een wat jy nie verwag behoort te wen nie. Hy kom deur en hy wen die prys. Nou, so dis in die moderne idioom moet ons dit terugvat om te sê, die een wat hier sit vanoggend en hy moes dit nie gemaak het nie. Sy geskiedenis maak dikteer dat hy dit nie moes maak nie. En dit kan wees dat jy is. Jy sit vanoggend hier in jou opvoeding, jou ouerhuis, jou skool waarin jy was. Alles kom saam en sê eintlik jy moes dit nie gemaak het nie. Maar in die Here het jy dit gemaak. En dis wat dit beteken om 'n buiteperd te wees. En dis waar ek vanoggend 'n bietjie met jou wil gesels en ek wil vir jou vanoggend uitdaag om in jou hart net die deur oop te maak om te sê vir die Here kan jy ook 'n buiteperd wees. Vir die Here maak nie saak nie. Maak nie saak hoeveel dinge stikkend in jou lewe was tot op hierdie punt toe nie. Wat saak maak is wat vandag af hierna vorentoe gebeur. Amen. En dis waar ek 'n bietjie met julle wil praat. So, maar met dit in gedagte, kom ons staan op en dan praat ons saam. En die rede hoekom ons hierdie elke week doen en ek wil julle graag herinner want ons is 'n gemeente wat dit bou op die woord van die Here. En julle behoort dit van my te verwag en die dag wat ons van die woord van die Here af dwaal, moet julle my fire. Amen. Ek moet nou nie lelik wees nie. Sê saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek, met my hart glo ek, dat Jesus die Here is. Amen. Amen, baie dankie. Jy kan vanoggend jou Bybel oopmaak by Rigters 11
Ons gaan 'n paar verse lees, ons gaan 10 verse lees. Volgende week gaan ons aan by vers 11 en ons gaan die res daarso lees. Maar voordat ons verder gaan, wil ek dalk netjies vir almal wat aanlyn ingeskakel het sê baie welkom. Dit is baie lekker om in jou huis te wees. Ek weet ons 'n klomp mamas met babietjies wat ook inskakel omdat dit nie altyd maklik is om hier te wees nie. Maar ek wil vir jou vra, oorweeg om ons nuwe moederskamer te kom probeer uit te probeer. Ons wil graag hoor wat dink jy daarvan. Maar baie welkom. Onthou asseblief om te like en te subscribe. Dit is 'n maklike manier om die woord uit te kry. Geef hulle ook 'n lekker hande klap toe. Dit is lekker om in jou huis te wees. Nou kom ons lees saam van vers 1. Jefta was die seun van Gilead. Hy was 'n dapper soldaat. Sy ma was 'n prostituut, maar sy pa was geleed. Nou net daar. Hoor jy, ek kan net 'n preek net daar maak. Ons hoef niks verder te lees nie. Daar's genoeg goed. Ek bedoel, hier's 'n man. Ons weet wie sy pa was geleed. Ons weet hy was 'n dapper soldaat en dan weet soos 'n half asof iemand jou klap gee om te sê, maar sy ma was 'n prostituut. Is dit al klaar 'n skok vir julle? Kan jy nou dink as jou ma prostituut was? Want julle kan nou hoor, hier's 'n storielyn wat besig is om te ontwikkel. Vers 2, Gilead se vrou het ook nou, dis nie die prostituut nie, dis nou sy regte egte vrou. Julle is by, nê? Ek kan hoor julle is geskok. Julle dit nie sien kom nê. So Gilead se regte egte vrou het ook vir hom seuns in die wêreld gebring en toe hulle groot word, het hulle vir Jefta weggejaag en vir hom gesê: "Jy mag nie van ons pa erf nie, want jy is die kind van 'n ander vrou." Toe vlug Jefta van sy broers af weg en gaan woon in Tob. 'n Klomp leegleers het hulle by Jefta geskaar en saam met hom gegaan. Ruk daarna het die Ammoniete teen die Israeliete kom veg en dit is toe dat die leiers van Gilead vir Jefta uit Tob uit gaan haal het. Hulle het vir hom gesê, kom word ons aanvoerder sodat ons teen die Ammoniete kan veg. Jefta het vir die leiers van Gilead gesê, julle het my gehaat. Julle het my weggejaag uit my pa se huis uit. Waarom kom julle nou dat julle in die moeilikheid is na my toe? Wil ek ook mos weet. Julle ook, nê? Kom ons sê, dis audacity, dink julle nie? Maar hy het hulle mooi aangespreek. Maar die leiers van Gilead het vir Jefta gesê, dit is juist waarom ons terug is by jou. Jy moet saam met ons kom sodat ons kan gaan oorlog maak teen die Ammoniete en jy moet ons leier word en ook al die mense van Gilead. So ek wil nie vir julle sê wat hy sê. So hoorie, Jefta, ons kom nie net hier omdat jy ons help om oorlog te wen nie. Ons het 'n ander plan met jou. As ons klaar is en jy die oorlog gewen, dan kan jy sommer ons leier wees. En hulle probeer baie konfyt om sy mond smeer, nê? Toe sê Jefta vir die leiers van Gilead, hy herhaal maar net eintlik terug wat hy sê en bevestig net, moet ek julle leier word? Nee, dis nie die leier om die oorlog te maak, nie, dis die leier om hulle leier te wees. As julle my terugneem om teen die Ammoniete te veg en die Here hulle in my mag oorgee. En die leiers van Gilead het vir Jefta gesê, die Here hoor wat ons vir mekaar sê en hy sal ons straf as ons nie doen wat jy sê nie. OK, all good? Dit voel of hierdie storie reg uitgewerk het, is julle tevrede met hierdie storie? Right, kom ons kyk 'n bietjie na Jefta se storie. So, Jefta is, julle kan hoor, is die buiteperd. Sy ma was 'n prostituut. Sy broers kom toe en sê, wag 'n bietjie. Ons kan sien hoe werk hierdie somme. As ons pa se erfporsie moet opdeel tussen almal van ons, dan gaan hom maar min oorbly. So, ons kan een elimineer. Jy moet gaan, sorry. Jy's net 'n halfbroer en jou ma was nou regtig nou nie 'n pedigree ma nie. So, jy moet maar gaan sort jy jouself uit. Ons gaan die erfporsie tussen ons deel. So, volgens 'n boodskap oorkoepelend wat ek by jou wil uitbring is hoe kan ek in oorwinning leef vandag? Al sê my verlede, ek behoort nie. En ek wil hê jy moet weet, dit maak nie saak waar jy vanoggend is nie. Dit maak nie saak waar jy groot geword het nie. Ek spot altyd en sê, as mense vir my vra waar jy gebore, dan sê ek in Johannesburg, eintlik in Germiston, maar ek sê dit nie graag vir mense nie. Want wat goed kan uit Germiston kom? en ek het in Leondale groot geword. Nou, julle weet gelukkig niks van Leondale nie, maar wat julle wel weet van Leondale is, onthou julle toe Chris Hani begrawe is, nê? Toe die optog reg voor Leondale begin. So ons is daarom op die map, hoor. Miskien nou vir vreemde redes, maar jy weet so, ek dink elkeen van ons, ek was in Elspark tegnies geweest. Dit was ek nou nie regtig 'n wow skool nie. Julle ken die storie van die ouens wat in Grey was. Ek het gesien, is iemand wat in Grey hoërskool was? Steek net gou op die hande. Enige ou wat in Grey hoërskool was, is die enige iemand, nê? Nee? OK, nee, so julle ken mos die grappie van die Grey. Jy weet, hoe weet jy iemand was in Grey? Hy sê dit vir jou. Hoe weet jy iemand was nie in Grey nie? Hy vertel die grappie. Ken nie, waar's jy? Dankie vir daai van vanoggend. Nou ek dink 'n klomp van ons sit hier. Nou hier's 'n paar van julle. Jy was in die regte skool, jy was in die regte bloedlyn, jou ma en pa, alles was wonderlik. En so jy kan ook leer uit hierdie boodskap uit. Maar vir die klomp van ons wat hier sit en sê, hoorie, ek moes regtig beklei het vir alles in my lewe.
wil ek dalk net hierdie ding tuis bring. As die Here jou nie gehelp het nie, sou jou bekleierery niks gehelp het nie. Ek en jy is alles wat ons is uitsluitlik vir die Here se genade. Amen. Ok, so kom ons kyk 'n bietjie na Jefta se storie. Elke week gaan ons 'n nuwe storie hê. Hierdie is vir my die beste een, maar jy moet volgende week kom vir die volgende een ook. Ok. So kom ons kyk na 'n paar lewenslesse wat ons uit hierdie eerste verhaal kan haal uit Rigters uit. En dan gesels ons 'n bietjie daaroor. So as julle reg, het julle julle raamwerke reg kan julle skryf. Die eerste lewensles wat ons uit Jefta se verhaal uit kan leer, uit hierdie deel wat ons nou gelees het, volgende week gaan ons ander goed uithaal. En dit is moenie jou verlede te persoonlik opneem nie. Of dit nou goed of sleg was, want ek dink baie mense het regtig 'n goeie agtergrond, jy kom met 'n goeie huis uit en jy steun te swaar op dit om te dink dit gaan jou help om vorentoe te gaan. Maar ons baie mense wat slegte huisomstandighede gehad het, slegte opvoeding gehad het, arm huis gewaard het en net so moet jy dit ook nie persoonlik opneem nie. Want of jy dit gemaak in die lewe of het nie gemaak nie, as kind van die Here het baie minder te doen met jou opvoeding as wat jy dink. Mits jy in Christus is. As jy nie in Christus is nie, dan is dit al waarop jy kan steun. Maar as jy in Jesus Christus is, dan het jy 'n groter iets waaraan jy kan haak. Ek ken baie mense wat baie slegte lewensomstandighede uitkom, maar toe hulle Jesus leer ken het, toe kon hulle opstaan en hulle kon floreer. En op verskillende vlakke, nie net geestelik nie, maar in elke aspek. Maar dis 'n keuse wat ek en jy moet maak en hier's waar ons begin is. Ons moet soos Jefta maak. Moenie jou verlede te persoonlik opneem nie. Moenie dit doen nie. Dis deel van jou storie, maar jy hoef nie persoonlik op te neem. In vers 1 lees ons dat Jefta was die seun van Gilead, hy was 'n dapper soldaat, maar sy ma was 'n prostituut. En ek dink, wie van julle sou dink dit sou jou 'n bietjie terughou as jy geweet het jou ma se prostituut? Ek wil net gou sê. Die ander julle worry nie regtig nie, nê. Okay, so ek weet nie, ek sou graag wou gehad het my ma moet daarom nou, jy weet, getrou wees aan my pa en ek dink dit sou 'n probleem gewees het. Niemand staan op en trots en sê, hoor julle, my pa was Gilead, maar my ma, jy weet, sy was daar op die straathoek gewees. Niemand doen dit nie. Sê my hulle saam. En so hier's geleer en ek bedoel hy het rede gehad om te sê, hoor julle, ek moet dit nie maak nie. Maar ek wil hierdie ding by jou net laat insink volg. En maak nie saak hoe stikkend jou verlede is nie. Wat saak maak is as jy by Jesus. Amen. As jy vanoggend 'n buitestander, dalk as jy 'n buitestander in jou gesin en jou familie. Dalk as jy 'n buitestander waar jy beweeg. Ek weet nie. Ek weet nie wat jy voel die hele tyd jy is uitgeworpe. Jy voel die hele tyd jy maar jy het dit nie toegelaat dat sy geskiedenis teer om tel nie. En ons gaan nou verder kyk daarna. En miskien moet ons dalk hierdie sê. Jefta het 'n naam gehad. Uit 'n naam gehad. Wie van julle weet wat beteken Jefta se naam? Steek gou op jou. Net sien. Enigiemand. Maar ek is bly julle is hier want nou gaan julle leer. Jefta se naam beteken nie dit beteken nie dat hy 'n verloorder is nie. Wanneer jy Jefta geroep het, het jy iets geroep. Onthou, in die Ou Testament veral het 'n naam iets beteken. Jy het jou kind die naam gegee wat jy wou gehad het moet in sy lewe uitspoel. So jy het half en half 'n wens, as te ware 'n profesie oor jou kind se lewe uitgespreek wanneer jou kind gebore word om te sê, dis my wens vir jou. So Gilead het sy seun Jefta genoem met 'n rede. Nou, ek wil net gou hê julle moet verstaan, Jakob, nê? Sy vrou is oorlede toe hy sy laaste kind in die wêreld gebring het. Wie is Jakob se jongste seun? Wie van julle weet? Benjamin. Weet julle wat was sy naam gewees voordat dit Benjamin was? Benoni in Gauteng nie. Nou gaan julle leer wat beteken Benoni. Benoni beteken seun Ben van pyn. Sy pa het gesê nee, jene, dis daarom te swaar. So hy het sy naam verander. Hoekom doen hy dit? Want die kind se naam was 'n profesie. Nou wanneer Gilead sy seun 'n naam gee, weet hy sy seun het hierdie agterstand. En hy noem hom nie verloder nie. Hy noem hom nie platgeslaan nie. Hy noem hom nie verwerp nie. Hy noem hom Jefta, God sal oopmaak. God sal deurkom. God gaan 'n pad maak. God gaan vir jou deurkom. En weet julle wat, nê? Wat vir my wonderlik is en in Openbaring lees ons dat die Here sê ek gee jou 'n nuwe naam. Ek gee jou 'n nuwe naam. 'N Geheime klipie lees ons in Openbaring, waarop 'n naam staan wat net ek vir jou gee, net ek en jy weet dit. En ek en jy moet besef, in Jesus Christus kry ek 'n nuwe naam. Ek kry 'n nuwe naam en my naam beteken nou ek is verlos. Ek is nie meer 'n sukkelaar nie. Ek is nie meer vasgevang in my sonde nie. Wat sou lied wat ons nou gesing het, Kenneth? We are no more slaves. Ons is nie meer slawe van sonde nie. Ons is nou oorwinnaars in Jesus. Kan jy 'n bietjie amen sê daar? Amen. So ek en jy het ook 'n nuwe naam. Al is my naam Johan, al is jou naam Susan, al is jou naam Tannie Jocelyn, ons het 'n nuwe naam in Jesus.
En dis die vraag wat ek jou moet vra vir oggend hier, want dis die belangrike vraag. Is jy in Jesus? Is jy in Jesus? Is jy gered? Kyk, dis die vraag wat ek en jy moet antwoord volgende. Ok, tweede lewensles uit Jefta se lewe uit. Moenie die mense om jou te persoonlik opneem. Moenie die mense om jou te persoonlik opneem. Hier is 'n groot ding, want weet, vriende kan jou maak of vriende kan jou breek. Het jy dit al agtergekom? Mense om jou het baie stemme en hulle kan baie dinge sê. Kyk wat het met Jefta gebeur. Gileed se vrou het vir hom 'n seun in die wêreld gebring. Het vir hom nog seens in die wêreld gebring, en toe hulle groot word, het hulle vir Jefta weggejaag en gesê, jy mag nie van pa erf nie, want jy is 'n kind van 'n ander vrou. So, hier is hierdie mense, hierdie seens, hierdie familie, en baie keer is dit die mense die naaste aan jou, wat jou die seerste maak. Die mense wat die naaste is aan jou, wat die lelikste woorde vir jou sê. Julle het dit al beleef. En baie keer bedoel hulle dit nie so lelik nie. En hier is die ding wat ek wil hê, ek en jy moet vir oggend vasmaak, wanneer ons kry Jefta se lewe. Mense het opinies. Elke mens is geregtig op sy opinie, maar dit beteken nie sy opinie is reg nie. Kan ek dit herhaal? Elke mens is geregtig op sy opinie, maar dit beteken nie sy opinie is reg nie. En jy moet weet, daar's mense wat opinies het op jou. En as jy jou gaan steer aan elke opinie, boy, you are in trouble. Jy gaan nêrens kom nie. Ken jy die storie van die krappie? Julle ken die storie van die krappie. As jy 'n klomp krappies in 'n emmer gooi en een probeer uitklim, raai wat doen die ander krappies? Sê, jy gaan nêrens heen nie. En baie keer is dit so met mense, en hoe verder hulle weg is van die Here, hoe meer is dit so, hoe meer het hulle kritiek, hoe meer het hulle spoeg hulle allerhande bittergoed. En ek en jy moet dit verstaan, dat alhoewel mense opinies het, ek en jy hoef dit nie op onsself te vat nie. Ek en jy, dis wat hulle vir Jefta gesê het, jy is nie ons eie nie, jy is 'n vreemdeling, jy is 'n niks werd. Is dit nie goed wat baie keer skade doen aan ons nie? Ons word groot en is nie die goed wat platant vir jou gesê word nie, maar is die goed wat hier onder die radar kom, wat net vir jou geïmpliseer word. Jy is niks werd nie, hoor die man, bly liever net stil. Sit net daar een kant, moediks. Dis wat Jefta oorgekom het en dis hoekom hy moes vlug. Ons soek jou nie. En dis wat onderliggend gekommunikeer word. En dit mag wees dat dit is wat jy gekommunikeer gekry het tot hier toe. En weet jy, dis baie keer nie net vriende nie, partykeer is dit familie, partykeer kan dit selfs jou eie kinders wees. Maar jy mag dit nie persoonlik opneem nie. Jy mag dit nie persoonlik opneem nie. Mense sal altyd opinies hê, mense sal altyd kritiseer, mense sal altyd iets te sê. Die maklikste manier om nie kritiek te kry nie. Wie wil vir my sê wat moet jy doen om nie kritiek te kry nie? Doen wat julle nou doen. Niks nie. Doen net niks nie. Doe net niks en jy gaan nie kritiek kry nie. Maar dis dieselfde manier hoe jy ook nie vorentoe gaan in die lewe nie. Deur om niks te doen nie. En daarom moet ek en jy 'n besluit neem in ons lewe. Gaan ek en jy opstaan vir die Here? Gaan ons lewe vir die Here of gaan ek die hele tyd my ore leen vir wat mense sê? Ek het 'n paar jaar terug 'n besluit geneem. Ek luister nie meer na al die kritiek wat na my kant toe kom nie. Ek luister nie meer na elke ou se opinie nie. Want dit sal jou breek. En hoe verder jy kom met die Here, hoe meer kritiek en opinies het jy. En daarom, jy moet jou hart bewaar. Jy kan nie alles persoonlik opneem. Stamp net die ou langs en sê, moenie alles persoonlik opneem nie. Kan ek gou almal se oë kry? Almal se oë. Daar's net een opinie wat in jou lewe tel. Romeine 15 vers 7 sê, aanvaar mekaar dan, soos Christus julle ook aanvaar het. Jesus aanvaar jou. Jesus kyk na jou en sê, ek is lief vir jou, ek is so lief vir jou, ek sal vir jou aan die kruis gaan sterf, sodat jy nie in jou sonde hoef voort te ploeter nie, sodat jy oorwinning kan kry. Ek moet alle mense aanvaar, met hulle opinies, met hulle kritiek, met hulle, ek moet almal alle mense lief hê. Maar my aanvaarding lê nie by jou nie. My aanvaarding lê by Jesus Christus. En weet julle wat? As ek en jy hierdie ding kan kop, dat Jesus aanvaar my. Nou, hoorie, ek wil nie, julle hoor, ek sê nie die woorde soos ek is nie, want hy aanvaar my soos ek is, maar hy is te lief vir my om my te los soos wat ek is. So, as daar hardkoppige en hardnekkige sonde in jou lewe is, moet jy weet, die Heilige Gees gaan in jou karring, tot jy 'n besluit neem om oorwinning te kry. Amen? Amen. So, hy gaan jou nie net daar los nie, maar wanneer ek sê, aanvaar jou net soos wat dit is, dan beteken dit, ek en jy kan vir oggend net 'n sig van verligting hê, om te sê, weet jy,
Maak nie saak van al die stemme daar buiten nie. Daar's net een opinie oor my lewe wat werklik tel en dis Jesus. Stem julle saam. OK. Nommer 3. So, OK, ons gesê, moenie jou verlede te ernstig opneem nie. Moenie mense se opinies te ernstig opneem nie. Laaste een, moenie jouself te persoonlik opneem nie. Weet jy, ek het agtergekom, my grootste vyand is nie die wêreld nie. My grootste vyand is baie keer nie die duivel nie. My vyand is meeste van die kere nie mense wat krities of kwaad is of lelik is of bekleierig is met my nie. My grootste vyand is baie keer ek self. Wie van julle vertel vir julleself allerhande spookstories? Jy gaan dit nie maak nie. Weet jy wat, nee, dis nou een ou wie se stem ek baie keer wil, ek wil sy bek toeslaan met my face. Want hy praat soveel twak met my, sorry julle, ek is sommer van vooraf kwaad. En dis my eie stem in my kop, hy gee my die meeste drama. En hy laat my niks doen nie, hy gun my niks nie, hy maak my, en hy wil my altyd van stryk bring, en daarom moet jy pasof vir jouself, moenie jouself te ernstig opneem, moenie jouself te ernstig opneem. Ons lees in Rigters 11 vers 6 en 7, hulle het vir hom gesê, kom word ons aanvoerder, so dat ons teen die ammoniete kan veg. Nou was hulle gesindheid reg, nie hulle gesindheid was vrot, hulle broers, dit was sommer slegte broers daai, maar hier is 'n geleentheid om reg te maak, en wat doen hy? Wat sê ek en jy doen? Ha, jy kan vir jouself gaan veg man, Julle het my weggejaag, ek hoop julle verloor, kom ons bel die ammoniete, ammoniete het julle hulp nodig, ons sort hulle vir julle uit, hoor, julle kan by die huis bly, ons sal dit self uitsorteer, wie van julle het al so gevoel oor mense? Ach julle jok, dankie Ian, maar die wat julle hande opgesteek het, ons moet ons sonde gaan bely ook, nee, ok, so, Rigters 11 vers 7, maar jy het al sê vir die leiers van Gilead, en jy kan hoor die onderhandeling in die gang, en hy is genee, en hy gaan dit oopmaak, en hy gaan hulle help, en hy sê vir julle het my gehaat, julle het my weggejaag uit my pa se huis uit, waarom kom julle nou, dat julle in die moeilikheid is na my toe? Nou, Jefta het alle rede gehad om kwaad te wees, stem julle saam, hy het alle rede gehad om kwaad te wees, hy het alle rede gehad om seer gemaak te voel, hy het alle rede gehad om teleurgesteld te wees, hy het alle rede gehad om bitter te voel, hy het alle rede gehad, niemand van ons sal hom kwaad geneem het nie, ons het vir hom gesê, hoorie, voel jy kwaad, voel jy seer gemaak, voel jy bietjie bitter, voel jy al hierdie goeters, man, vul 'n kaartjie in, skryf toe my Christus se naam daarop, en gaan sien hom, en ons gaan jou deur dit help, moenie worry nie, jy gaan okay wees, niemand dink sleg van jou nie, nê? OK? Dis die realiteit, jy sit dalk hier en jy het mense wat lelike goed teenoor jou gesê het, en nou sit jy daar, jy sit in hierdie rat, en jy kan nie uit dit uitkom nie, want jy voel seer gemaak, en jy voel kwaad, en jy voel bitter, en jy voel al hierdie goeters, en jy kan ek nie van hier af gaan nie, was jy al op so'n plek, ek wil net sien, was jy al op so'n plek, wat jy gevoel het, hoorie, ek sit nou vas hier, en dit gebeur met ons, ons is mense, ons sit baie keer vas daar, en nou, die audacity, nou kom hulle na my toe, en hulle sê, hoorie, maar kom ons gaan voer oorlog, kom help ons toe, Lizette, ach, kom help ons toe, wacht een bykie, ons het goed wat ons moet uitsorteer, jy kan nie net hier opdag, en maak of alles reg is nie, jy kan nie net hier, jy kom hier met jou mooi vriendelike gesig heen, nou is alles net reg. En sien, Jefta het iets in die Here besef, dat hy moet homself nie te persoonlik opneem. Sê ons in Afrikaans, bou 'n brug, en kom oor dit. Weet julle hoeveel geleenthede mis ons, omdat ons kwaad is oor ou goed? Weet julle hoeveel geleenthede mis ons, omdat ons vashou in die ou koeie, baie keer, weet, 'n goeie ou koeie word biltong, 'n slegte ou koeie, nee, hou ons terug. En ek weet, baie van ons sit hier, en jy sit nou hier op jou stoel, en jy kan nie voor en toe gaan nie, en geleenthede na geleenthede na geleenthede gaan verby jou, omdat jy seer is oor iets wat lankal gebeur het, en jy moet opstaan en aangaan, jy moet oor dit kom. Jefta was groter as dit, hy het vergewe, want hierdie ding kan vir jou terughou. Nou kyk, Efesiërs 4 vers 32, wees goedgesind en hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar, sê gou, vergewe mekaar, soos God julle vergewe. Hoor julle, moet ons vergewe? Ons moet vergewe. Jy sê, maar hy het toch nie jammer gesê nie? Vergewe dit. Vergewe dit. Maar dit gaat jou nie help nie. Hulle sê, onvergifnis en bitterheid is gif wat ek drink en hoop aan jou gaan doen. Moet nie daar gaan nie, dit gaan jou net terughou. So daar sit jy volgend en jy seer en kwaad. En ek wil net op 'n oomblik op hierdie ding stilstaan voordat ek aangaan na die volgende deel van die raamwerk. Ek wil net hê jy moet hierdie self vraag, is dit ek? Is ek kwaad? Is ek seer gemaak? Is ek teleurgesteld? Is al woede in my oor iets wat iemand aan my gedoen het? As dit vanoggend jy is, dan wil ek jou volgende uitdaag. Jy moet deel hiermee. Jy kan nie daar sit nie. Dit gaan vir jou terughou. Gaan vir jou nêrens bring nie. OK. So, ons het hierdie punt. Is hierdie punt duidelik? Kom ons gaan aan. So, jy moet jouself nie te persoonlik opneem nie. Hoe gaan ons? Sorry, hierdie is 'n baie belangrike punt. Jy moet jouself nie persoonlik opneem nie.
maar jy moet Jesus ten volle persoonlik opneem. Elke woord wat Jesus gesê het, neem dit persoonlik op. Elke woord in die Bybel, neem dit persoonlik op, want dit gaan vir jou vorentoe vat. Wat jy jouself persoonlik gaan opneem, jy gaan sit waar jy is vandag, jy gaan nêrens heen gaan nie. Stem jy saam? Ja. Hoe vat ons die beste uit Jeftas lewe? Hoe word ek 'n buiteperd vir die Here? Hoe word ek die een wat kan opstaan alhoewel alles teen my tel? Wie van julle wil weet? Ek het gehoop almal gaan hulle hande opsteek, maar ek gaan vir die res ook sê as jy reg daarvoor. Kan op jou raamwerk sê. So hier sou ook 'n buiteperd word. Nou hoor jy, as ons 'n ander storie gepraat het, dan sou daar ander hoofpuntjies uitgekom het. Maar ons kyk nou na Jeftas se lewe. So is dit alles? Nee, dis nie alles nie, maar dis 'n goeie beginpunt. So wat kan ons leer uit Jefta? Hoe kan ons against all odds, teen alle verwagtinge opstaan as 'n oorwinnaar in Christus? Wel, uit Jeftas se lewe leer ons ten minste hierdie drie goed. Stap nommer 1, skryf op jou raamwerk. Wees bereid om dapper te wees. Wees bereid om op te staan. Wees bereid om op te staan. Dalk is jou geskiedenis, dalk het jy 'n paar geraamtes. Dalk is dit nie foute wat jou ouers gemaak het nie, dalk is dit foute wat jy gemaak het. En jy sê Johan, jy verstaan nie wat ek aangevang het nie. Is daar 'n paar mense wat sê hoor Johan, ek het 'n paar foute gemaak in my lewe. Dankie daarvoor. Ek het 'n paar foute gemaak. En daai foute kon jou 'n paar goed gekos het, kon jou geld gekos het, kon jou verhoudings gekos het, kon jou geld gekos het, kon jou werk gekos het, kon 'n paar goed gekos het in jou lewe. En dalk sit jy hier en jy's besig om die foute te maak. Jy's besig om die foute te maak en jy's op pad om 'n verhouding te verloor. Jy's op pad om geld te verloor. Jy's op pad om jou werk te verloor. Dan is dit nou die tyd om te sê, "Wow, hier moet ek nou dapper wees. Ek moet opstaan in die Here en sê, "Goed, moet verander." Want weet jy, hier is die realiteit. Die Here bied vir jou die verandering, maar jy moet dit vat. Dit kom nie van self nie. Jy kan nie net sê Here verander my lewe en ek rig nie my lewe daarvolgens nie. So net soos Jefta, moet ons dapper wees en ons moet opstaan. Rigters 11 vers 1 sê, Jefta was 'n seun van Giliad. Hy was 'n dapper soldaat. So ek en jy moet dapper wees. Okay, julle het dit. So kom ons leef met hierdie beginsel. Die Here het 'n plan vir my lewe. Ek glo die Here het 'n plan met jou lewe. Ek glo dit met my hele hart. Nou, daar's algemene planne en spesifieke planne. Nie almal se planne is so spesifiek dat jy iets moet doen nie, maar iets spesifiek moet gaan doen. Jy moet dalk Billy Graham word of jy moet dalk 'n evangelis gaan word iewers nie, maar die Here het 'n plan. Jy pas in die puzzelstukkie in en jy moet uitvind saam met die Here wat dit is en jy moet opstaan met daai verwagting die Here gaan iets doen in my lewe. In Johannes 10 vers 10 lees ons: "’n dief kom net om te steel en te slag en hy te roei, maar ek het gekom sodat jy lewe in oorvloed kan hê." Die Here wil vir jou lewe in oorvloed hê. Nou net voordat jy dink dit is finansiële oorvloed, wil ek jou net daar keer, want die Here gebruik enige iemand op enige plek wat beskikbaar is om te werk. En ons moet nooit seëninge bind aan finansies nie. Natuurlik, as die Here jou geseën het met finansies, prys die Here. Maar as ek vanoggend vir jou sê die Here wil vir jou lewe in oorvloed gee, kan ek nou vir jou sê, as jy 'n ongelukkige mens is, gaan geen geld in die lewe jou gelukkig maak nie. Geen geld in die lewe gaan vir jou oorvloed gee nie. Want geld bring nie geluk of ongeluk in itself nie. Al wat geld doen is, dit onderstreep reeds wat in jou lewe is. En dit sien jy. Jy sien dit in die op wanneer die mense in Hollywood mekaar hof toe sleep. Jy sien daar, daar's geen hoeveelheid geld wat jou gelukkig kan maak nie. So hier moet ons verstaan wanneer die Here vir jou sê ek wil vir jou lewe in oorvloed gee, dan is dit die satisfaksie en die opgewondenheid om te weet my lewe is in lyn met wat Jesus van my verwag. My lewe is in lyn met die roeping wat God vir my lewe het en is my lewe nie in lyn is met hierdie roeping wat die Here vir my lewe het nie, gaan ek nie gelukkig wees nie. En dis hoekom ons hier moet begin. Ek moet daai voluit leef vir die Here. En ouens, ek weet almal van ons hier wat hier sit sal nie omgee om R5000 'n maand meer te verdien nie, né? As ek R5000 'n maand meer kry, né, dan vat ek jou uit vir 'n ete. Maar net een van julle ons sal moet. Kan nie almal vat nie. R5000 is te min daarvoor. Dis 2022, né? 1983 nie. So leef ek en jy moet voluit leef vir die Here. Ek en jy moet 'n gekruisigde lewe leef. Dis waar ons moet begin. Anders dan gaan ons nooit verby hierdie punt kom om oorwinning te kry in ons lewe nie. Dis waar dit begin. Dis wat. Nou, kan ek net gou stil staan en sê ek wil jou uitdaag om te lewe met 'n verwagting. Jou lewe is nog nie oor nie. Jou lewe is nog nie oor nie. Dalk is jou lewe vanoggend nie waar jy wou gehad het dit moet wees nie, maar is nog ver nie oor nie. So ek doen dit gereeld, solank jy asem in jou longe het, het die Here 'n plan. Haal gou diep asem. Sit die masker nou daar binne en jy moet eers jou masker weer uittrek. So 'n lewe met 'n verwagting dat die Here iets gaan doen. Elke oggend wil ek jy moet opstaan met hierdie ding in jou gedagte. Hier kom 'n ding. Sê gou-gou saam met my. Hier kom 'n ding. Kan dit wees op die telling van 3? 1 2 3. Hier kom 'n ding. Jy nou gesien wat ek daar gedoen het vir dramatiese effek. Ons maak hom groter sodat jy harder moet praat. Kom ons doen dit weer. 1 2 3. Hier
kom ons kyk of het aanhou. Ek het nog een keer gedoen. Sê dit gou. Kom sê dit net saam weer. 1, 2, 3. Is dit amazing? Maak die font groter en die mense praat harder. Ek hou daarvan. Nee, daar is nie genoeg skerm vir nog een nie. Ok, so dis wat ek wil hê, jy moet opstaan in verwagting. Jy lewe in die Here. Ek lewe 'n gekruisigde lewe. My lewe behoort aan die Here. Johannes 10 vers 10 is waar. Ek gaan dit leef. Dis 'n uitgemaakte saak. Ek staan elke oggend op met die verwagting, die Here is op pad met my. Hier kom 'n ding. Stap net die ou langs en sê hier kom 'n ding. Hier kom 'n ding. Kyk. Stap nommer 2. Ons moet nou klaar maak want jy wil Vadersdag ete gaan eet. Stap nommer 2, wees bereid om iets nuuts te probeer. Wees bereid om iets nuuts te probeer. Weet jy, baie keer sit mense in 'n groef, want hy het so vaste routine na al die laaste 13 jaar, hy doen niks anders nie. En ons kom in 'n gemaksone van ons groei nie meer nie. En weet jy wat, maak nie saak hoe oud of hoe jonk jy is nie, jy is nooit te oud of te jonk om te groei nie. Amen? Ok, so hier is 'n belangrike gedagte wat ons uit Jefta se lewe moet leer. Ons leer, toe Jefta weggejaag, sy broers jaag hom weg, wat doen hy? Ons lees in vers 3, 'n klomp leegleers, het hulle by Jefta geskaar en saam met hom gegaan. Nou, wat doen hy met hulle? Hy het vir hom 'n weermag gaan bou. Hy kom daar en sê, hoorie, ek kan nie niks doen nie. Wie van julle sê, jy kan nie niks doen nie? Weet jy, vakansie is vir my die lekkerste ding. Maar ek frustreer my vrou so, want sy kan niks doen vir die hele 7 dae nie. Ek dink weer aan alles wat ek kan gaan doen wat ek nie gewoonlik tyd het voor nie. So ek pak my vakansie vol. Ek vat altyd, wanneer, en dis hoekom het lekker is om 'n bakkie te hê, want jy kan meer goed saamvat as wat jy kan gebruik. Ek maak my bakkie chock-en-blok vol. Meeste van die goed gebruik ek nie, maar ek wil nie 'n kans vat om iets nie saam te vat nie. Nou sit ek daar en sê, ek wou eintlik dit gedoen het. Wie van julle is ook so? Ek wil net sê, is ek die enigste een? Ok, so, nee man, ons moet die tyd uitkoop. En hier is Jefta, hy is presies so. Ok, hy het nie op vakansie gegaan nie, maar hy kom hier waar hy weggejaag is en hy sê, hoor, iets moet ek doen. Hy kom sommer, ek maak 'n klomp leegleers by mekaar en ek 'n klomp weggejaagde en ek wil nie sê kriminele nie, maar ek weet nie wat hulle was nie, maar hy maak 'n weermag daar. En dis dalk waar jy is. Jy's dalk in jou woestyn. En jy kan onder die versoeking kom om daar te gaan sit op 'n hoopie en te sê, kyk nou, dis nou die dank wat ek kry. Ek het nie gevra hiervoor nie. En baie keer speel ons hierdie slagofferkaart, hierdie victimkaart, nê? Ons speel hom so maklik om te sê, jy verstaan nie waardeur moes ek gaan nie. Onthou julle, ek het nie vir Koop Paleis gekyk nie, maar ek onthou die tannie. Die swaar kry. Onthou julle dit, nê? En baie mense leef so, my lewe is so verskriklik. Weet jy, as ek en jy met so 'n mentaliteit lewe, kan die Here jou nie gebruik nie, want jou fokus is die hele tyd op wat verkeerd was in die verlede. Ok, so, iewers moet ek en jy in die woestyn ook, al is jy in die woestyn, sê, luister, dis tyd. Ek kan nie bekostig om niks te doen nie, doen iets. Amen? Doen iets, begin iets doen vir die Here. En dis waar ek jy nou wil uitdaag. Hoorie, as jy nie weet waar om te begin nie, ek het vir jou 'n paar plekke waar jy kan begin. Maar jy kan nie stil sit nie, want jy gaan nie groei nie. Jy gaan nie vorentoe gaan in die Here. Weet julle wat? My belewenis nog al die jare in die bediening, die mense wat niks doen nie, sit te veel en soek fout. Julle het nog gesien? Het jy al kritiek gekry van iemand? En dan denk jy, maar wat doen jy? Het jy nog gesien? Wat doen jy? En so ek en jy moet pas op, ons moet pas op, want wanneer ek niks doen nie, is dit makliker om rond te kyk en te sien, jy weet, maar wag, hierdie stoele is nou skeef. Kom pak die stoele uit. Kom maar daai TV is vuil. Maar kom stof hom af. Nou gaan niemand niks sê nie. Niemand gaan iets sê nie. Ek het hom nou 2 negatiewes gegee. Okay, so, hier is die ding. Ek het eendag 'n boek gesien wat die ek het nie die boek gelees nie. Dalk het jy die boek en jy kan vir my leen. Ek sal dit nogal graag wens. Maar die boek se naam was Don't Just Stand There, Pray Something. En die titel het my nogal vasgegryp om te sê, weet jy wat nê? En ek het 'n ander boek gelees wat my geïnspireer het om dit te doen. As jy in die ry staan by die poskantoor, wat niemand meer deesdae doen nie, maar vir die bank, waar het jy al in die ry staan? O, as jy lisensieer nie. En jy staan daar en jy het niks om te doen nie. Vra vir die Here, Here, wat wil jy moet ek doen? Begin bid vir die mense om jou. Jy het iets om te doen. Jy daar's geen rede hoekom jy niks hoef te doen. Jy kan altyd iets doen. Jy kan altyd iets doen vir die Here. Jy kan altyd die tyd uitkoop. So hier is die beginsel. Dis die tweede beginsel vir oggend. Die Here gaan my vir iets gebruik. Daai is 'n verwagting. Die Here gaan my gebruik vir iets. En dis hoekom ek en jy moet wakker wees vir wat die Here wil doen. Nou daar's die ou gesegde wat sê dis makliker om 'n vliegtuig om te draai terwyl hy in die lug is as wat hy in die stoorkamer staan in die hanger. Ek weet nie wat sê Afrikaans vir 'n hanger? 'N Hanger. Okay, hanger. Is dit 'n hanger? 'N Loods, dankie. Dankie. Ek het gister vir dokter Rudy gesê ek wens ek het meer opgelet in die Afrikaanse klas. Dit byt my nou, my Afrikaanse juffrou sal my trots wees. Maar okay. Dalk as jou lewe niks doen nie, as jy niks doen, as jy niks vir die Here doen nie,
dan is dit moeilik om jou aan die gang te kry. Dis hoekom ek sal liewer wil hê jy moet aan die gang kom en iets doen vir die Here en jou later 'n bietjie in 'n nuwe rigting instuur as wat jy nou sit en jy doen niks nie en ons moet jou aan die gang kry. Ek het al veel die storie vertel van Kathy Viljoen, maar dis die eerste keer wat ek 'n foto het van Kathy Viljoen. OK, so julle ken die storie van Kathy Viljoen. Kathy Viljoen, sy ken my glad nie. Sy ken my glad nie, maar ek wil vir jou sê, as haar CD's begin speel, begin ek saam sing. En sy sing Christian country, wat iemand op my ouderdom glad nie sal luister nie. Dit is nie my aard nie. Maar toe ek tot bekering kom, het hierdie tannie se musiek my geestelik geboost. En enig het ek die geleentheid gehad om haar getuienis te hoor, want sy het na haar dominee toe gegaan en gesê, ek wil werk vir die Here, skim, ek wil sing saam met Kenneth in die orkest. Wel, nie Kenneth nie, maar hulle orkest. En toe sê die dominee, hy is so bly, iemand kom meld aan, want hy wil hierdie, iemand moet die vroue badkamer skoonmaak. Baie afgehaal en verontwaardig, besluit toe sy gaan die badkamers maar skoonmaak, en sy maak die badkamers elke Vrydag skoon, terwyl daar niemand by die kerk is nie. En sy besluit maar, sy wil sing, sy gaan daar sing vir die Here, want waar gaan sy anders sing? En sy sing daar in die badkamers, en terwyl sy sing, kom die predikant eendag net daarin om iets te kom doen, en hy hoor haar sing. En hy kom in die badkamer om te kyk wie die singer, en hy sien 'n skaffie. En dis waar haar bediening as sangeres begin het. En wat ek vir jou probeer sê is vanoggend, dalk is dit tyd dat jy badkamers skoonmaak. Kom skryf jou naam neer, ons het genoeg mense wat wys hoe lyk. Ons badkamers is skoon, jy hoef nie kom badkamers skoonmaak nie. Maar wat ek jou probeer sê is, kom net aan die gang vir die Here. Moenie niks doen nie. Doen iets, sodat jy daarmee in die gang kan kom. OK, so word iewers betrokke. Nommer laaste. Stap 3. Wees bereid om te vergewe. Dalk is dit nou tyd om te vergewe. Dalk is dit tyd om te sê, maar Johan, jy verstaan nie waar ek gegaan het. Jy verstaan nie wat aan my gedoen is nie. Jy is dalk reg. Ek verstaan nie wat in jou lewe gebeur het nie. En ek verstaan dalk nie die seer waardeur jy gegaan het tot hier toe nie. Maar ek wil vir jou net hierdie vraag vra. Wat help dit jou werklik om vas te hou aan daai seer? Wat help dit jou werklik om daar te bly stil staan? Wil jy regtig nog 10 jaar van jou lewe laat verbygaan wat jy nie vir hom werk nie omdat jy vassit in hierdie groef van dit wat verkeerd was in jou lewe? Jefta het opgestaan en hy het aangegaan. Hy het vergewe. En hierdie is 'n beginsel waarby ek en jy moet lewe. Nes ek maak ander mense ook foute. Nes ek, wie van julle maak soms foute? Nou moet almal hulle hande opsteek, anders gaan ek begin pinpoint. Ek wil net kyk wie seker. Okay? Almal van ons maak foute. En dit beteken almal van ons het nodig om vergewe te word langs die pad. En dis een van die beste plekke om te wees om vry te kom om te sê, Here, help my om hierdie mense te vergewe wat my dalk seer gemaak het. Help my om dit af te skryf. Ek gaan nie meer daar bly nie, want dit doen niks nie. En ek is nou jammer om vir julle te sê, hierdie kerk is nie perfek nie. Wie was vanoggend hier vir die eerste keer? Ek wil net gou weer sien waar is julle. Ek is jammer om julle teleur te stel. Maar hierdie kerk is nie perfek nie. O, jene, dis nou 'n mens manier om die kerk te bemark, nee. Maar hierdie kerk is nie perfek nie, want weet julle hoekom? Ek en die res van die mense is hier. En ons is nie perfek nie. En ons maak foute en ons, weet julle, ons gaan mekaar seermaak, maar weet jy, dis okay. Ons gaan mekaar vergewe en ons gaan regmaak en ons gaan opstaan en weet julle wat? Dalk en ek wil vir jou jammer sê, dalk het ek iets gedoen. Dalk het ek nog iets vir jou gesê wat jou seer gemaak het. En ek weet dit nog nie eens nie, want jy het nog nie die moed gehad om dit vir my te sê nie. Maar vervolgens jammer sê. Ek wil vervolgens jammer sê. Ek is jammer as ek iets gedoen het om jou te afronteer of om jou seer te maak. Maar moenie dat dit wat tussen my en jou of jou en iemand anders gebeur het. Moenie dat dit in die pad staan van die werk van die Here nie. Kan ek jou mooi vra vir dit? Sal jy probeer? OK, so vergewe. Vergewe. Hierdie ding kan vir my en jou regtig terughou in die werk van die Here. En om die waarheid te sê, die hele Onse Vader is gebou om vergifnis. Die enigste artikel in die Onse Vader wat herhaal word is vergifnis, wat Jesus sê, as jy ander nie vergewe nie, kan die Vader jou nie vergewe nie. Ek en jy moet vergewe. Ons kan nie vashou nie. En ek wil jou uitdaag, vergewe vandag. Vergewe vandag. Ken dit? Jy kan vorentoe kom. Die Here roep ons om in oorwinning te lewe. Die Here roep jou vanoggend om in oorwinning te lewe. En dalk behels dit vanoggend dat jy moet 'n besluit neem om jouself nie meer so persoonlik op te neem. Dat jy dalk vanoggend moet 'n besluit neem om jou verlede nie meer so persoonlik op te neem of om ander mense nie so persoonlik op te neem. Dalk moet jy volgende besluit neem om te sê, maar ek moet begin dapper wees. Ek moet iets begin doen en ek moet begin om in oorwinning te lewe in die Here. Ek moet vergewe. Ek wil vir jou 'n kans gee om in jou hart hierdie ding uit te klaar met die Here. Kom ons sluit die oë. Kom ons sluit die oë dan bid ons saam. Vader,
Hier is baie dinge gesê oor Jefta se lewe. En Here, wanneer ek kyk na hoe die dinge vir hom ook maar skeef gedraai het, maar hoe hy hom op die einde van die dag gebruik het as 'n rigter, dan besef ek nie een van ons wat hier sit het werklike verskoning vir hoekom ons nie opstaan en aanmeld vir diens. Ek wil vra vanoggend, Here, U weet waar elkeen van ons is. Dalk is daar iemand van ons wat vanoggend vassit. En ons kan nie vorentoe gaan nie omdat ons vashou in ons verlede. Here, omdat ons seer is as gevolg van iets wat iemand aan ons gedoen het. Omdat ons te veel luister na die stem in ons kop en onsself terughou. Vanoggend kom vra ek, Here, wil U nie vir ons halfpad kom ontmoet nie? Of heeltemal kom ontmoet en ons kom optel en ons oë terugplaas op die Here Jesus. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê, Amen. Amen.